En al Bokkie, my Likkie, my vrou. My vrou. Melody, jy is die lied van my siel. Dit is my begeerte dat jy in my die vrou sal vind wat God speciaal vir jou voorberei het. Dit was een kyk in jou oor, dit was een vat in jou hand. Toe het ek net geweet, jy is die grootste geskenk wat God ooit vir my sal gee op hierdie aarde. Ek stel in julle voor, meneer en mevrou Pieterse. Kom, ons staan nog so'n bietjie uit. En hy oorskry dit alles. En die Here ken my hart en hy het my gemaak, hy weet wat ek kort en hy het Christus gemaak spesifiek om by my te pas. Jy is die perfekste meisie op die aarde vir my. Jy eet my kilies op, jy eet my ongeduld op. As ek jaag, dan sê jy ek ry mooi. Ek het bietjie gaan dink oor redes hoekom ek lief is vir jou. Jy is 'n man wat so lief is vir God en dat jy ook altyd gefokus hou op hom. Jy soek die wil van God eerstens bo alles en jy leef om hom te dien. Ek kan verstaan dat God so mal is oor jou. Jy het my oë oopgemaak om te sien 'n deeltjie van hoe lief Jesus my is. Dankie vir jou sagte oogies waarmee jy altyd na my toe kyk. As jy my so onder die arms vat en so styf druk, dan weet ek alles gaan okay wees. Ons is nou op dag 1. Ek sien uit vir dag 2 en dag 3 en vir dag 6 miljoen.